Haai daar, vandag gesels ons oor tye van die werkwoord, meer spesifiek oor verlede tyd. Maar voor ons begin met verlede tyd, is dit belangrik om te weet dat ons verskillende tye van die werkwoord kry. Ons kry teenwoordige tyd, wat byvoorbeeld is Ben gaan na die poskantoor. Dit is ietsie wat op die oomblik gebeur. Verlede tyd, Ben het na die poskantoor gegaan, so dis ietsie wat reeds gebeur het. Toekomende tyd is Ben sal na die poskantoor gaan, dit is ietsie wat steeds moet gebeur. Nou daar is woordjies wat ons help om die werkwoord in teenwoordige tyd, verlede tyd en toekomende tyd te skryf. Teenwoordige tyd, Ben skop die bal. Wanneer ons in verlede tyd skryf, gebruik ons die woordjie het en ons sit 'n ge by ons werkwoord. Ben het die bal geskop. Toekomende tyd gebruik ons die woordjie sal. Ben sal die bal skop. Wanneer ons in die verlede tyd skryf, is dit belangrik om die volgende 4 woordjies te ken. Kan, wil, moet en is. Indien ons hierdie woordjie in 'n sin identifiseer, gaan ons slegs daardie woordjie vervang. Kom ons kyk na voorbeelde. Die woordjie kan, ek kan dit doen. Jy vervang die woordjie kan met kon. Ek kon dit doen. Die woordjie wil, ek wil dit doen. Jy vervang die woordjie wil met wou. Ek wou dit doen. Die woordjie moet, ek moet dit doen. En ons vervang die woordjie moet met moes. Ek moes dit doen. Is, ek is kwaad. Ons vervang is met was. Ek was kwaad. So dis belangrik om te onthou, kan raak kon, wil raak wou, moet raak moes en is raak was. En ons vervang slegs daardie woordjie. Nou kom ons skryf gou-gou die volgende sinnetjies in verlede tyd. Jou eerste stapie is om vir jouself te vra, is een van daardie 4 woordjies in die sinnetjie? Indien nie, gaan ons nou die volgende stappe volg. Hy koop 'n donkie. Jou eerste stapie is om jou werkwoord te identifiseer. Koop is jou werkwoord. Dan neem jy jou werkwoord en jy plaas hom aan die einde van jou sin. Dan sit jy die woordjie het in die werkwoord se plekkie. En laastens sit jy die woordjie ge by jou werkwoord. Ek het 'n donkie gekoop. Die donkie stap stadig. Eerste stapie is om ons werkwoord te identifiseer, stap. Dan neem ons ons werkwoord en ons plaas hom aan die einde van ons sin. En watse woordjie kom in die plek van die werkwoord? Het, mooi. En dan laastens moet ons ge by ons werkwoord voeg. Hy kan niks doen nie. Kyk mooi, ek sien die woordjie kan. En onthou, kan word altyd vervang met kon. Hy kon niks doen nie. Maar wil jy sien? Wil. En onthou, die woordjie wil word vervang met wou. Maar wou jy sien? Vrugte is volop. Is. En onthou, die woordjie is word vervang met was. Vrugte was volop. Dan laastens, jakkals moet gou pad gee. Ek sien die woordjie moet. En onthou, moet word vervang met moes. Jakkals moes gou pad gee. Onthou, vra altyd vir jouself of een van daardie woordjies in die sinnetjie is. Indien dit nie is nie, volg jy die ander stappies. Ek hoop jy verstaan hoe om verlede tyd te doen.